goedheid en guns agtervolg my. Net goedheid jag my. Net waar ook al ek gaan, as ek probeer wegkry, goedheid en guns agtervolg my. Goedheid en guns hardloop agter my aan. En hulle vang my. Dankie Here Jesus, dat U 'n goeie God is. U is God en U is goed. Dankie Here dat U ons herde is. Ons kan na U kyk en weet, die meer ons U sien as ons herde, die meer net goedheid en guns ons najaag al die dae van ons lewe. Dankie Here Jesus, dankie Here dat U so goed is en dankie Here dat ons elke gedagte gevange kan neem na die gehoorsaamheid van Christus. En dankie Heilige Gees dat U hier is en dat U ons leer van die woord en dat U vir ons Jesus wys. Dankie Abba Vader, U is 'n goeie Vader en U gee vir ons net die beste. In Jesus se naam, amen, halleluja. Prys die Here, dankie Yeshua, dankie Jesus. Sê dit, net goedheid agtervolg my. Net goedheid agtervolg my. En as jy kyk na die Hebreërs, is dit eintlik dit jag jou. Soos Jakob wat hou van hom te jag. En soos jy kruip weg, daar skiet goedheid jou. Jy probeer hierdie kant weg, daar skiet goedheid jou. Goedheid jag jou. Jy's goedheid se teken. Jy's guns se teken. Jou goedheid en guns soek vir jou, hulle skiet jou en hulle agtervolg jou al die dae van jou lewe. So, jou maandag is dan 'n goeie dag, jou dinsdag is 'n goeie dag, jou woensdag, donderdag, vrydag, saterdag, sonderdag, al die dae van jou lewe is dan goeie dae. Hoekom? Want goedheid en guns agtervolg jou. En as 'n regverdige, kan jy sê, ek is die regverdige van God in Christus, so dit is goed. Want my God is goed. As jy kyk in Jesaja, sê dit, die regverdige moet sê kitov. Die regverdige moet sê dit is goed. En daai woord kitov kom ook voor waar jy sê prys die Here want hy is goed, hy is kitov. So omdat die Here kitov is, kan ons sê dit is kitov. Want net tof, net goedheid jag my. Ek is goedheid en guns se prooi. Hulle wil my vang, hulle wil my net goedheid en guns op my sit. Prys die Here. Halleluja, is dit nie dan awesome dag nie? Jy kan in elke dag is dan 'n awesome dag. Is 'n goeie dag. Prys die Here. Halleluja. Ek wil eerstens rekord hierdie ding. Ek wil net eerstens dankie sê vir Lelie en Blom vir die worship, baie dankie. En dan wil ek vir almal dankie sê wat die gehelp het om die kerk reg te kry vandag. En veral vir Jaco en my pa en Dirk en Hiren en almal wat hier gewerk het gister, baie dankie. Waardeer dit baie. En julle vir hulle 'n hande klap gee. Prys die Here. So vandag wil ek praat oor om die relaxed life te hê, die ontspanne lewe. En dit sê in Psalm 23 vers 1, en dit is van die vertaal van die International Children's Bible. Dit sê die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Kom, ons is skape. Kyk na jou persoon wat langs in jou sit en sê jy's 'n skaap. Jy's 'n skaap. So vandag gaan ons leer om te baak. Julle gaan babas wees. Babas. So sê dit saam met my. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. So kom ons kyk na 'n vrye vertaling aan die boodskap. Dit sê die Here sorg vir my soos 'n herder wat sy skape oppas. Ek het niks meer nodig nie. Hy gee vir my die heel beste van alles. Kos, veiligheid en vrede. Omdat die Here by my is, bekommer ek my nie. Wanneer ek moedeloos word, laat hy my die lewe weer anders sien. So ek bekommer my nie, want die Here is my herder. Sê ek bekommer my nie. Ek is nie bekommerd nie.
Psalm 23 vers 1, so hier is nou op my vertaling. Die Here is my herder. Kyk, is nou is in die Here tyd. Die Here is nou my herder. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek wil hê. Hy laat my neerlê in groen weivelde, velde van sagte gras. Na die waardes van rus lei hy my. So hierdie vers 2 praat van om ontspanne te wees, om relaxed te wees. So die lewe wat ons moet hê, is 'n ontspanne lewe, 'n relaxed lewe. So, hierso sê die Here is my herder. So as die Here jou herder is, wie se verantwoordelikheid is jy? So as jy kyk na die skape, wie sorg vir die skape? Die skape of die herder? Wie se verantwoordelikheid is die skaap? Die skaap of die herder? Die herder. So dan hoekom is jy bekommerd? As jy die herder se verantwoordelikheid is, as die herder vir jou moet sorg, hoekom is jy bekommerd? Hoekom is jy gestres? Hoekom is jy anxious? En soos baie mense sê, hoekom kry jy panic attacks? En mense kry panic attacks. Hoekom kry jy panic attacks? Hoekom is jy anxious? As jy die verantwoordelikheid is van die herder. Die herder moet vir jou sorg. Kom ons kyk na 'n video. Gaan net my pa op. Julle kan so ontspanne wees. Gaan net gou 'n video vir julle wys. Давай, ты сможешь, ты же нас любишь, животных. Абуш, отойди. Нет, сам. Он боится и так нас, отойди. Нет, пойдем. Абуш, отойди. Нет. Потяни сейчас, сам. Пиу. Вверх потяни. Иди. Ой, умничка, Риад, умничка. Ногу не сломай только ему. Умничка, умничка. За обе ноги. Молодец, Риад, умничка. Умничка. Все, операция удалась. Дурак! Мы часто мучаемся над тобой. Реально, баран. Well, greetings. Here we are out in the field, and we got a sheep who's gone over on her back. Now, she's not able to get up. She's got herself into a situation where she's rode over on her back, and because her back's quite flat, it's not allowing her to be able to roll over. Now, if you see a sheep like this, help the sheep. Pull the sheep up, because the sheep will eventually die. The gases will build up, and they will eventually have a heart attack. So you have to approach the sheep carefully. It's not going to hurt you. And if you grab hold of its hoof, one of its legs, give it a pull, and pull it over, like I've done. Oh, now it's back over. You can see how flat its back is, and that's the problem with sheep, especially ones that are like this, probably a little bit too much weight on. Now it's going to get back up. It's going to be a bit wobbly. It's been down for a little while, so it's going to work its way back up. It's going to just settle itself, and there we have it. So this sheep has been saved. Its life has been saved. If it had been left there for a few more hours, it would have died. So it's important to check sheep regularly, and also if you do see one, then to make sure that it's not on its back. So you're good, Chris. You saved my life. You're my hero. And of course, it's coming up close to shearing time soon. Oh, that was not nice, was it? No, Chris, I didn't like that at all. So can you move? Can you walk? How's your walking going? Are you able to walk a little bit? Oh, yeah, a bit wobbly. Oh, Chris. But it'll be okay in a minute. It'll be okay. So look after your sheep.
and help farmers if you do see a sheep on its back. So ons is net soos daai skaap. Jy weet, sonder die Here kan ons niks doen nie. So die Here sê, jy is 'n skaap. En die Here ken jou by jou naam. Maar wie se verantwoordelikheid is jy? So, wie se verantwoordelikheid is jy? Die Here se verantwoordelikheid. So, wat moet ons dan doen? Wat is geloof? Geloof is om 'n positiewe reaksie te hê op wat die Here al klaar gedoen het. So dink aan dit so. You are God's responsibility. So your faith is responding to God's ability positively. So responsibility, you respond to God's ability. Dit is geloof. So geloof is om positief op God se vermoë te reageer. 'n Positiewe reaksie op wat jou herde al klaar gedoen het. So as iemand siek is, dan sien die Here daai persoon as iemand wat in 'n put geval het. So dis hoekom mense wat siek is, moenie condemned voel nie. Hulle is net soos 'n skaap wat in 'n put geval het. Wat doen Jesus? Wat wil die herde doen? Hy wil die skaap uithaal. As mense Sondag sien die Here hulle as 'n skaap sonder 'n herde. Wat wil die Here doen? Hy wil hulle op sy skouers sit. Hy wil hulle dra in sy hande. So die herde se verantwoordelikheid. Dis die herde se verantwoordelikheid om die skape uit die put uit te haal, soos wat ons in daai prentjie gesien het. Dis die herde se verantwoordelikheid om die skaap dan weer uit die put uit te haal, wanneer die skaap weer in die put geval het. So die Here is my herde. Ek het alles wat ek nodig het. So wat kort jy? Kort jy krag? Die Here is my herde. Ek het krag. Wat kort jy? Kort jy liefde? Die Here is my herde. Ek het liefde. Kort jy wysheid? Die Here is my herde. Ek het wysheid. Kort jy seëninge? Kort jy guns? Die Here is my herde. Ek het geregtigheid. Daarom is ek geseënd. En daarom is ek 'n hoogs bevoordeelde persoon. Ek het guns. Ek is highly favored. Is jy siek? Die Here is jou herde. Jy het genesing. Ons is nie bokke of skape sonder herdes nie. Ons herde salf ons met olie om die vlee weg te hou. Kort jy beskerming? Die Here is my herde. Ek het beskerming. Want my herde het 'n stok en 'n staf. Hy hou die wilde diere weg, sodat hulle my nie kan verteer nie. So ons het 'n herde, en ons het alles wat ons nodig het. Kan ek 'n amen kry? Amen. So wat beteken dit? Hoekom is jy ontsteld? Hoekom is jy ge-worry? Hoekom stres jy? Want in jou herde het jy alles wat jy nodig het. So ons lewe in die laaste dae, ons lewe eintlik in die laaste sekondes voordat Jesus terugkom. En hoe weet ek ons lewe in die laaste sekondes? Want as jy kyk na Jesaja 66 vers 8, so daar's al klaar baie profeseë vervul en in die proses om vervul te word. So as jy kyk na Jesaja 66 vers 8, sê dit: wie het so iets gehoor? Wie het sulke dinge gesien? Word 'n land op een enkele dag gebore, of word 'n nasie met een slag gebaar? Ja, net toe sy in een kring het Sion ook geboorte gegee aan haar kinders. So hierdie praat van hoe Israel weer 'n nasie geword het op een dag. En dit was in die 14de Mei 1948 het Israel weer 'n nasie geword. En Jesus sê, wanneer jy sien die vyeboom weer blom, wanneer jy sien die vyeboom weer pot, wat beteken dit? Dis die laaste generasie. So ons lewe in die laaste generasie. En dan in Lukas 21 vers 24 sê dit: en hulle sal deur die skerpte van die swaard val, en as kruisgevangenes geneem word, en al die nasies in Jerusalem sal vertrap word deur die nasies, totdat die tye van die nasies vervul is. So wat sê Jesus? Jerusalem sal onder besit geneem word deur ander nasies, totdat die tye van die nasies vervul is.
the times of the Gentiles. So, wanneer is dit vervul? In Junie 1967 was die 6-dag oorlog. En toe wat het gebeur? Toe die hoofstad van Israel weer Jerusalem geword. Toe het hy Jerusalem weer teruggevat. En dan 50 jaar later, in 2017, het Donald Trump verkondig dat Jerusalem die hoofstad is van Israel en dat Jerusalem behoort aan Israel. 'n jubilee later, 'n jubeljaar later. 50 jaar later. So wat het hy ook gedoen? Hy het die ambassade geskuif na Jerusalem toe in Israel. So hierdie profesie word vervul en dit wys vir ons dat ons in die laaste sekondes is voordat Jesus terugkom in sy tweede koms. En hierdie jaar wat ons nou in is die jaar van jubilee. 'n jubeljaar. Hoe weet ek dit? Want verlede jaar was die jaar 5782. As jy deel die 49, gee dit vir jou 'n heel nommer, 'n whole number. So hier is die 50ste jaar. En as jy weet 50 jaar terug was die oorlog van Yom Kippur. En Yom Kippur is wanneer die dag, die jaar van jubilee verkondig word, waar die shofar blaas. So hierdie jaar is die jaar van jubilee. En wat beteken dit? Dit beteken alles wat gesteel is moet teruggegee word. Dit beteken daar moet herstel wees. So ons bid vir herstel. So nou wat in die kerk toe hulle goed gesteel het, ons wil 7 keer terugkry. Prys die Here. En soos ons sien, die laaste jubilee, die grootste oorlog wat Israel in die verlede gehad het, Yom Kippur, het plaasgevind gedurende Yom Kippur. Hierdie jaar begin ons al klaar die begin sien van nog 'n oorlog teen Rusland en teen al hulle vyande rondom hulle, soos Hezbollah, maar ook veral teen Rusland. Sien ons die begin van daai oorlog wat plaasgevind en dit gaan heel moontlik dan plaasvind in Jubilee weer, want die vorige oorlog het in Jubilee plaasgevind. So hierdie jaar, nou 2022, nou is 'n jaar wat die Here vir ons sê, moenie bekommerd wees nie. Moenie ge-worried wees nie. Want Jesus was die een wat Lukas 21 vers 24 aanverkondig het en in Matteus 24 sê vir jou, wanneer jy sien Israel weer 'n nasie word, soos Jesaja 66 sê, dan weet jy, dis die eindtye. Jesus het dit gesê. En dieselfde manier sê Jesus 4 keer vir ons, moenie bekommerd wees nie. Moenie ge-worried wees nie. En kyk wat Jesus sê, hy sê in Matteus 24 vers 6, julle sal hoor van oorlog en gerugte van oorlog. So dis wat ons nou hoor, ons hoor van oorlog. Ons hoor van gerugte van oorlog. Dan sê hy, pas op. So wie moet pas op? Jy moet pas op. En wat moet jy oppas voor? Moenie verskrik raak nie. Moenie verskrik raak nie. Want hierdie dinge moet gebeur. En wat se dinge is hierdie? As jy kyk in konteks, Jesus praat van deception, hy praat van hoe ouens mense wil mislei. Hy praat van die plaag en pandemies. So COVID, die maskers wat ons bedra of gedra het. Hy praat van die oorlog, soos Rusland se oorlog en al die pryse wat opgaan. Jesus sê hierdie goed moet gebeur. Maar wat moet jy doen? Moenie bekommerd wees nie. Moenie bekommerd wees nie. Maar dit is nog nie die einde nie. Dan sê hy in Markus 13 vers 7, wanneer julle van oorlog en gerugte van oorlog hoor, moet julle nie. So hy sê pas op en julle moet nie. Wie moet nie? Jy moet nie. Sê ek moet nie. Dit beteken jy kan. Nie moet nie. Jy kan. Jy kan pas op om nie verskrik of ontstel te raak nie. Dit moet gebeur, want dit is nog nie die einde nie. So moenie ontstel wees nie. En as jy kyk na die woord vir ontstel, dit beteken moenie paniekerig raak nie. Moenie paniek nie. Moenie bekommerd wees nie. En dan sê Jesus 2 keer in Johannes 14, in vers 1 en vers 27, sê, laat julle harte nie ontstel wees nie. So kyk, jy moet laat nie. Laat jy nie. Laat nie julle harte ontstel wees nie. Glo in God, glo ook in my.
Laat julle harte nie ontsteld en bang wees nie. Laat jou hart nie ontsteld word nie en laat dit nie bevrees word nie. En die woord vir ontsteld is angstig. Soos mense sê, ek is 'n anxious persoon. Moenie anxious wees nie. Jy's nie 'n anxious persoon nie, jy's 'n Jesus persoon, jy's 'n Jesus kind, jy's 'n skaap. En as jy 'n skaap is, beteken dit jy's 'n herder. En soos ons sê, sien jy daai skaap sonder 'n herder gaan doodgaan. Hy gaan vrek. Hoekom? Want hy kan nie eens so op sy rug is, kan hy nie weer opstaan selfs nie. So dieselfde, ons het 'n herder nodig en ons het 'n herder wat vir ons sorg. So, hoekom is jy ontstel? Hoekom is jy ge-worry? Dit maak nie saak. Dit maak nie saak in watter situasie of gemors jy vasgevang is nie. Jesus, jou herder, sal jou red. Amen. Sê amen. In Hooglied 2 vers 16 sê dit: My liefste is myne en ek is syne. Sit jou hand op jou hart en sê, my liefste is myne en ek is syne. Soos weet, Jesus is the lover of our souls. En dan sê hy wat sy skape tussen die lelies wy. So vandag kom ons praat oor lelies. En baie vertalings sal verskillende woorde vir dit gebruik, maar hier is 'n lelie. Dis eintlik, sy naam is Colchicum autumnale. So, jy kan dit ook gebruik as medisyne. En wat interessant is dat Jesus sê ook, ons sê eintlik ook in Hooglied 2 vers 1, sê ons, ek is 'n lelie. So die kerk sê ons is lelies. Sê ek is 'n lelie. So ek is 'n lelie. En party vertalings sal sê 'n top, 'n afodol, 'n naarsing. Wat interessant dat die Afrikaans sê 'n naarsing, want as jy hierdie ding eet dan word jy verskriklik naar. Okay? En jy kry diarree. So dis hoekom jy kan dit gebruik om cholera te treat. Jy weet as jy baie diarree kry en jy kry soos joint pyn. So dis hoekom jy kan dit gebruik om gout te treat, te behandel. So, ons is 'n lelie, ek is 'n lelie. En in Engels sal sê Rose of Sharon. Maar is nie 'n rood, dit lyk so, dit partykeer kan dit so 'n bietjie rooi en pink wees, maar is nie 'n roos nie, is 'n lelie, okay? So ek is 'n lelie van Sharon, 'n lelie uit die valleie. Dan sê Jesus vir ons, soos 'n lelie tussen dorings, so is my liefling onder die meisies. So ons staan uit. Jy weet, ons is lelies in die res van die wêreld, as hulle nie Jesus aanvaar nie, soos dorings. Ons is lelies. So kom ek wys vir julle 'n prentjie van hierdie lelies. So hier is 'n prentjie van die lelies. Sien jy? En wat interessant is van die lelies, hulle het geen blare nie. So wanneer hulle opkom, kom hulle net op in herfs. Hulle kom op in herfs. Okay, so dis nou hierdie tyd, September, Oktober, want in Israel is hierdie nou vol, dis herfs, autumn. Dis hoekom met Colchicum autumnale genoem is, want dit kom net op in autumn. So, en wanneer hulle opkom, kom hulle eers op net die blom. Die blom kom op, en dan in die somer, dan kom dit die blare op. So, is interessant, die blom kom op gedurende die volfees, so dis nou soos die Feast of Trumpets, Yom Kippur en Tabernacles, kom die blomme op, en dan, wanneer dit nou die Pascha is, en die First Fruits en die Pentecost, dan kom die blare op. Dis interessant. So hier is Colchicum autumnale, dis die lelie. So dis nou jy, okay? Dis hoe jy lyk. So as jy nou so is, en jy kom net op, hoekom is jy bekommerd? Hoekom is jy ge-worry? Is interessant, hierdie plant wag, hy groei in die winter, dan kom sy blom letterlik net voor hy uit die grond uitkom, dan stop hy daar. En dan wanneer die sneeu weg is, dan kom hy onmiddellik op. It's amazing. Die blare kom dan net op. It's amazing. So, ek is die lelie. Sê ek is die lelie. Ek is die roos. Ek is die lelie, ek is die roos en ek is die skaap. Sê ek is 'n skaap. Ek is 'n skaap. En wat jy moet dit nie net sê ook nie, jy moet dit sien. Jy moet sien dat jy 'n skaap is. Jy moet sien dat jy 'n lelie is.
So wanneer goed sleg gaan om jou, jy's 'n lelie, jy kom net op. En hierdie lelies hou van son. So hulle kom op en hulle kyk na die son. En is interessant, as die res van die wêreld jou aanval en jou wil eet, hulle gaan naar word en hulle gaan diarree kry. En hulle gaan heel moontlik doodgaan, want hierdie ding as jy hom eet, kry jy verskriklike diarree en jy gaan dood. So, as die wêreld jou wil aanval, dis gaan sleg wees vir hulle. So jy moet net sê, ek is 'n lelie, ek kom op en ek skyn net. Ek's pragtig. So, maar wat beteken dit om 'n lelie te wees? Wat beteken dit as die Here sê, hy gee kos vir sy skape tussen die lelies, soos hy sê in Hooglied 2 vers 16, my liefste is myne en ek is syne. Hy wat sy skape tussen die lelies laat wy. So wat beteken dit om 'n lelie te wees, of wat beteken dit om tussen die lelies te eet? Matteus 6 sê dit. So hoekom is jy bekommerd? Sê Jesus. Hoekom is jy bekommerd? Dink aan die lelies van die veld, hoe hulle groei. En dan praat hy oor, daarom moenie bekommerd wees nie. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Daarom moenie bekommerd wees oor môre nie. Want môre sal hom oor sy eie dinge bekommer. Genoeg vir die dag is sy eie moeilikheid. So om 'n lelie te wees beteken om nie bekommerd te wees nie. Om tussen die lelies te bly beteken dit om net te eet van Jesus en jou las vir hom te gee en nie bekommerd te wees nie. Nie ontstel te wees nie. Nie gestres te wees nie. Maar kom ek lees vir julle Matteus 6 vers 27, want ek weet julle gaan dit dalk nie by julle self gaan lees nie, so kom ons lees dit. Wie van julle kan deur hom te bekommer 1 el by sy lengte voeg? Vers 28. En waarom is julle oor klere bekommerd? Let op die wilde lelies, hoe hulle groei. Hulle soek nie en hulle spin nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pragt was nie soos een van hulle geklee nie. As God die gras van die veld, wat vandag daar staan en môre in 'n oond gegooi word, so kleed, hoeveel te meer nie vir julle nie. Klein gelowiges. En soos ons sê, wat is geloof? Geloof is om 'n positiewe reaksie te hê op wat God al klaar gedoen het. So God red jou. Die Here is jou herder. So jy moet 'n goeie opinie hê van jou herder. Jy moet jou herder sien as 'n goeie herder, wat vir die skape omsien. Hy moet daar staan, soos daai Engelsman gesê het op die video, you must look at your sheep regularly, you must watch your sheep. Hoekom? Want hulle val soms op hulle rug, hulle doen stupid goed, hulle val in 'n gat, jy moet hulle oppas. So die Here sien jou, hy pas jou op. Vers 31. Moet julle daarom nie bekommer en vra, wat sal ons eet? Of wat sal ons drink? Of wat sal ons aantrek nie? Dit is immers alles dinge waarna die heidene nasies soek. Julle hemelse Vader weet tog, en ons weet wat ons alles nodig het, weet die Here. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Wat is die koninkryk van God? Geregtigheid, vreugde en vrede in die Heilige Gees. So jy moet geregtigheid soek en geregtigheid. Wat is geregtigheid? Dat ek 'n regte verhouding het met die Vader. Ek is die geregtigheid van God in Christus en dit is 'n geskenk. 34. Moet julle dus nie bekommer oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor homself bekommer. Elke dag het genoeg van sy eie kwaad. So Jesus sê, moenie bekommerd wees nie. Moenie ge-worry wees nie. Matteus 6 vers 27 het ons nou gesê, wie van julle kan deur hom te bekommer 1 el by sy lengte voeg? So hierdie woord lengte, dis nou nie Rafa in die Grieks of die Hebreëus nie, maar as jy kyk na die woord Rafa, beteken dit om lengte te hê. Sê Rafa. Rafa. So dit word gespel resh, pay en alef, maar dit word ook gespel as 'n hy. So dit is eintlik Rafa. En resh is die kop, pay is die mond, en dan alef is die sacrificial ox, dis die dier wat geoffer word, of die gees. So wat praat dit van? Rafa, genesing kom deur om te praat oor wat Jesus gedoen het, om geloof te praat.
Maar wat is Rafa? Rafa hierso, soos ons sê, Rafa kom 'n paar keer voor in die Ou Testament as lengte. So Jesus sê, as jy bekommerd is, jy gaan ons nie by jou lengte bylas nie, maar dan speel Jesus ook met woorde, want hy sê, jy gaan nie genees word om bekommerd te wees nie. En jy gaan nie relaxed wees om bekommerd te wees nie, want hoekom? Rafa beteken genesing. Rafa beteken om gesondheid te hê. En Rafa beteken om relaxed te wees, om ontspanne te wees. So daar's 'n direk korrelasie, 'n genesing en om ontspanne te wees is gekoppel. So, wanneer jy diseased is, wanneer jy disease het, dink disease, siekte, wanneer jy disease het, is jy nie at ease nie. You are diseased. Diseased. So jy's nie ease nie, you're not at ease. You're not easy. So wanneer jy relaxed is en jy's easy, word jy nie diseased nie. Vang jy dit? Afrikaners is mos slim, jy moet dit kan vang. So jy moet ontspanne wees. So as ek sê ontspan, sê ek vir jou om rustig te wees, om te relax. So take it easy. So wanneer jy ontspan en nie ontsteld is nie, maar laat gaan en laat jou herde vashou, vertrou jy nie jou eie selfpoging nie, maar jy vertrou jou goeie herde. En jy volg hom, sy leiding, sy voorsiening. Dan laat jy die genesing en goedheid vloei. Dan laat jy dit vloei. Jesus voer. Jesus voer sy skape tussen die moenie bekommerd wees nie. Jesus voer sy skape tussen die lelies. So hy voer sy skape tussen moenie bekommerd wees nie. Moenie worry nie. Moenie swoeg of strewe of selfpoging vertrou nie. Moenie jou self-effort vertrou nie. Maar vertrou jou herde. Vertrou die herde. In Psalm 23 vers 1 sê dit saam met my, die Here is my herde. Ek het alles wat ek nodig het. Soos ons gesê het, genesing en om ontspanne te wees, relaxed te wees is gekoppel. So as jy kyk na die vers wat almal ken vir genesing is, deur sy wonde is ons genees. Deur wie se wonde julle genees is. Maar ken julle die volgende vers? Dit sê omdat. So hoekom is julle genees? Omdat. Want julle was immers verdwaal soos skape, maar nou het julle teruggekeer na die herde van julle siele. So die herde het jou teruggebring na homself toe. Soos ons kan sien in 1 Petrus 2 vers 24-25, genesing en om ontspanne te wees soos 'n skaap, relax soos 'n skaap, bring genesing. Dit laat die genesing vloei. Want ook as jy kyk na die Grieks, is genesing in vers 24 in 'n passiewe tens. Dis passive tense. Dit beteken dit word aan jou gedoen. Jy doen dit nie, jy maak nie jouself gesond nie, dit vloei na jou toe. Hoekom vloei dit na jou toe? Omdat jy 'n skaap is. Omdat jy Jesus sien as jou herde. So die meer jy Jesus sien as jou herde, die meer vloei genesing na jou toe. Die meer vloei lewe na jou situasie toe. Die meer vloei seëning en al die voordele van die Here na jou situasie toe. Wanneer jy Jesus sien as jou herde, Yahweh Roi, prys die Here. In Hooglied 2 vers 1 het ons gesê, ek is 'n lelie van Sharon, 'n lelie uit die vallei. Vers 16, my liefste wat sy skape tussen die lelies laat wei. So Lelie praat ook in 'n profetiese tens van genesings wat plaasvind. Dit praat van genesings wat gaan plaasvind in die eindtye. Genesings wat gaan plaasvind voor die tweede koms van Jesus. En as jy kyk na Lelie, en jy kyk na, soos ons nou net gesê het, is 'n ontspanne situasie. Dit praat van, dat in die eindtye gaan daar rest and refreshing kom. Ons gaan relaxed wees, ons gaan ontspanne wees. Selfs al is die wêreld in 'n gemors,
gaan ons ontspanne wees. Selfs wanneer die pryse opgaan en daar's oorlog, is ons ontspanne. En wat gebeur? Daar's genesing wat plaasvind. Daar's voorspoed wat plaasvind in jou lewe. En dit praat pertinent van net soos Jesus klomp wonderwerke gedoen het en daar genesings plaasgevind het in Jesus se eerste koms. Op dieselfde manier gaan daar wonderwerke en genesings plaasvind voor Jesus se tweede koms. So dit praat van om nie bekommerd te wees nie. So in Jesaja 35 praat dit van die lelie wat blom in Araba. Sê Araba. Araba. So Araba is die wildernis, dis die woestyn in Israel. En Araba is 'n woestyn in Israel waar hulle meeste van Israel se kos en blomme en voedsel voorsien. So hulle produseer die meeste voedsel vir Israel in die woestyn, in Araba. Eintlik 60% van die produksie van kos en blomme en vrugte en groente word geproduseer in Araba. Ja, gaan opbou, wanneer nog die daai vers, nou lees hulle vooruit. So dit is interessant, dat en soos sê in Jesaja 35, praat dit al 2500 jaar terug, van hierdie produksie wat gaan plaasvind, van hoe Israel in die Araba kos gaan voorsien. En hierdie Araba, hierdie plase voorsien 80 miljoen mense. Selfs al is Israel se populasie net 8 miljoen. So dit wys jou hoe geseënd is die area. Okay, so kom ons aan Jesaja 35 vers 1 sê dit, laat die woestyn en die doorland hulle verheug. En ons het nou ook sien, lelie beteken om te verheug, om bly te wees. So as jy 'n lelie is, wat is jy? Jy's bly. Soos Jesus gesê het, wees altyd bly. Soos Paulus gesê het, wees altyd bly. Jy's verheug, jy's 'n lelie, jy's bly. Laat die Araba, die wildernis juig en blom soos 'n lelie. Vers 2. Laat dit welig, lustig, in volheid blom en juig. Ja, met 'n gejuig en 'n gejubel. En ons is in die jubeljaar. Ons is in die Year of Jubilee. Is ons nie? Kan julle nie saam met my praat nie? Julle kan sê, sal ons sê net ba. Sê ba. Okay. So die heerlikheid van die Libanon word daaraan gegee. Die glansrykheid van Karmel en Sharon. Ons is delies van Sharon. Van Hooglied 2. Hulle sal die heerlikheid van die Here, die glansrykheid van God sien. So die Here sê, daar kom 'n tyd voordat hy terugkom, waar jy sal sien hy kom terug. Jy sien hy kom terug. Jy hoef nie te glo hy kom terug nie. Jy sien hy kom terug. So ons kan sien die Here kom terug wanneer ons na Araba kyk. En dan soos ons gesê het, die lelie en dat die lelie blom en is nie gestres nie, is gekoppel met genesing. En die genesing net soos in Jesus se eerste koms plaasgevind het. Kom ons kyk. Maak die slap hande sterk. Vir die mense wat se polse seer is en hande seer is. Maak die slap hande sterk. Versterk die wankelende knie. Soos in Jesus se eerste koms. Dan sê hy, sê vir die wat angstig is, wat bang is, wat angstig is. Ons is nie angstige mense nie, ons is Jesus mense, ons is skape. Hou moed, moenie bang wees nie. Kyk, hier is julle God. Die wraak kom, die vergelding deur julle God. En soos ons weet, die dag van die Here is die wraak van die Here. So praat van sy tweede koms nou. Hy is die een wat sal kom en julle verlos. Vers 5. Dan sal die oë van die blindes oopgaan en die ore van dowes sal oopgaan. Dan sal 'n verlamde spring soos 'n wildsbok en die tong van 'n stomme sal jubel, want in die woestyn sal water uitbars. Strome water en Araba. So kom ons kyk na Araba, want 'n prentjie ek kan ure en ure hier probeer om vir julle te verduidelik, maar kom ek wys vir julle Araba. Okay.
If I have a greenhouse, okay, so I probably plant several plants and let it grow. No, there's a better way to do it. Try to hang it, try to push it, try to pull it. We're standing in this place that's a hub of thinking creatively about how to maximize everything. Exactly. It was real people with real ambition who transformed this land from the desert into an agricultural dreamland, like the one we're standing in right now. And when you think about the miracle of the transformation, the depth of that transformation, you realize what a unique characteristic those people truly had. We're looking at a flourishing, green, amazing desert, which it's kind of an oxymoron. Instead of struggling, you're sitting in a place that is a mass exporter of goods to the entire world. It's layer on layer on layer on layer of innovation, research, discovery, necessity pushing into just really creative ideas. Out of every challenge grows an opportunity here in the desert. You're walking through the desert, and you keep looking at all these plants, and you're saying to yourself, there must be something more. I've met two kinds of Israelis. The ones that a challenge for them is a closed door and that's it. And the kind of Israelis that said that the closed door is only an excuse to get into this room through the window. I took a journey deep into southern Israel, to the Arava. The Arava is a long desert valley along the border with Jordan that stretches from the Dead Sea to the Gulf of Eilat. And it's incredibly hot and dry here. Surprisingly, it's also a mainstay of Israel's agriculture industry. What a place, Nadav. No place like home. Look at this beautiful view. This is what we see every morning from our window. And it's very much not what you would expect from the middle of the desert, quote unquote. More agriculture than many areas of the country have. Probably greener than a lot of the places you've been at. And this is, the land of the endless summer. Right now we're in Chatzeva, a cooperative agricultural village in southern Israel, or a moshav, as it's known in Hebrew. It was founded in 1965 as part of Israel's desert agriculture revolution. With 150 independent farms operating today, Chatzeva remains a key player in making sure desert farming continues to thrive. Nadav, who oversees the entire moshav, gave me the grand tour. So let's go back to your origin story. You're not of this place. I'm not originally of this place. Yes. How did you end up in the middle of the desert? The Zionist dream still, exists and lives in our hearts. What is that in your mind? So look, we're half a mile from the Jordanian border, and to the west, also nothing there. We've decided we want to grow our kids here and basically make the desert bloom, bring a different kind of Israel here on a human level. And right now, I'm the CEO of the moshav. So I wasn't even born here, not raised here, but now as they say, I run this joint. When you get into your car and you drive south of Beersheba into the desert, you see a lot of yellow. This is desert. Why would I want to live here? And then you take a left turn into the moshav and you see a lot of green. And every time we have people that haven't spent much time here, they say, it's amazing. I didn't realize it's so much green here. The Israeli market is very small. How many people in Israel eat? 8 million people? It's nothing. We grow for about 80 million people because people are, persistent, they're trying, and it's working. The topsoil here is something that almost nothing grows on. And we can see date farms and grapefruits, peppers and tomatoes and all kind of, the good stuff. Things that don't belong in this place, basically. It's a ton of things that don't belong in this place. Okay. And also the knowledge that people have gained through the years, we don't keep it to ourselves. Basically, we're teaching the world how to feed itself. Now you've entered Moshav Chatzeva. See the date trees and the little turnabout that says, in the Negev, the people of Israel will be tested by David Ben-Gurion. This is how we live our lives. So far, it seems like you've done well with this test. So far, so good. So far, so good. These are called net houses. They're not greenhouses. This is a greenhouse. You would grow tomatoes in it, cucumbers. And to our left, it's tunnels, eggplants, watermelons. You can see we also grow corn here. Israeli agriculture is very high-tech. We moved from throwing some water on the ground and see whatever grows to drip irrigation, hanging the plants, making more out of the three major things that you need for growing something. You need soil, you need water, and you need sun. So sunlights we have year-round.
Water, we don't have good quality water here, but we drill for about a mile deep, and we take very salty water, but we learn how to use them in the fields. Even the soil that we step on, most of the crops are not grown on this soil. So we bring soil from other parts of Israel, we put it on the topsoil that already exists, and then we grow on it. About 100 years ago, when Jews from mostly European countries, cold countries, when they moved to Israel, they wanted to tear off this image of the Jew that was always looked down and always were looked down at. And overnight, they shed the shell of the diaspora of 2,000 years of being detached from the land and the country. You saw a new Jewish face. You saw the strong farmer. You don't see the black clothes. You don't see the long beard. You see the strong Jew that is moving to Israel and making the desert bloom. It's sort of like the ultimate test of character. You can't be soft and make it in the desert. Even if you look into the biblical narrative, you can't ever achieve something of virtue or quality without going through a desert phase, without the hardship and the struggle. Let's show you some of our greenhouses. We talk so much. Here you go. Welcome. We have the cherry tomatoes, which are very famous for Israel. And if you look at the way that we grow them, this is a stem, right? This is a tomato stem. So it should just grow from the ground straight up, right? But what we do here, we take it around, back and forth, back and forth. Why? When you have a single stem that goes up, you can have 20 tomatoes, 40 tomatoes. Here you can take out of one stem, one plant, about 400 tomatoes. Why do we even need to grow things on the ground? We have strawberries. There's a little bit of dirt in it, and they use whatever water they need. And because they're in an angle, whatever leftover water flows down to a water tank, and you reuse the water. Here you have mint. Now, why grow mint on the ground? Why not grow it on a post? Let it go up. Easier to pick, less insects, less bugs. If I have a greenhouse, okay, so I'll probably plant several plants and let it grow. No, there's a better way to do it. Try to hang it, try to push it, try to pull it. We're standing in this place that's a hub of thinking creatively about how to maximize everything. Exactly. So, tell me how it is. Just dig into it. Oh, this is juicy. Great, huh? Very sweet. I can live off of that. So right now, we're going to a date farm that a friend of mine is working on. It's right over there. So now we're gonna meet Tomer. Hey, Tomer. Hi, nice to meet you. How's it going? Okay. Coming up? Yeah, we're coming up. So, Tomer, you're the real deal. When we think about the people out in the desert making agriculture happen, you're the face of that. I appreciate it. I want to teach my kids also to know what is hard work and why we're here in Israel. I need to do it myself before I teach other people to do it. So I take the challenge on myself right now. So I imagine, Tomer, most of the work happens at height, and we're here mainly because we want to go up. So let's go up. Let's go up. Let's go up. So here you can actually see the view. On this side is the moshav itself, Hatzeva, more date plantation, greenhouses. When you get up at height, it's even more shocking how much there's a contrast. You're in the middle of the most deserty desert you could imagine. This is exactly the future of agriculture in Israel. If Tomer and her likes will choose to come here to learn about it, to work in this environment for a year or two, I can see a bright future because this is going to be a very high-tech field of expertise. We think here in the Arava, this is the next field where Israel is going to lead the world, and Tomer is a perfect example for it. The early pioneers who came back to the land in the late 19th century endured incredible hardship trying to cultivate the land again. And over time, with the development of technology, things got easier. Today, things are much different. Israel became an exporter of technology and knowledge to the farthest corners of the earth. In fact, in deserts around the world today, plants and fields are growing with technology coming out of the land of Zion. Thank you for joining us as we provide a spiritual insight of what God is doing in Israel and in the Middle East. If you want to learn more about what God is doing in Israel, make sure to visit us on our webpage and follow us on social media. Shalom, and God bless you for Jerusalem. Prys die Here. So dis 'n profesie van 2700 jaar terug. Van hoe die Here sê in Arava gaan daar blomme wees wat blom. Daar gaan
lewe wees. Die wildernis en die woestyn gaan juig en jubel. En hierdie is 'n lelie daarso nou in Israel. Ek ken julle nog 'n prentjie van 'n lelie wys in Israel. Maar kyk hoe wonderlik is die lelies. Hulle groei sommer net so in 'n bietjie grond tussen klippe. Daar's ook 'n paar lelies. Wys vir hulle nog lelies. Nee, kyk hoe mooi is daai lelies. Jy is baie mooi. Ek kan sê vir die persoon langs aan jy is baie mooi. So in Hooglied 2 vers 1 sê dit, volgende een plek. So dit sê, ek is 'n lelie van Sharon. Nou Sharon beteken regheid paai. Regheid paai. So ek is 'n lelie van geregtigheid. En dan 'n lelie beteken blydskap. So ek is 'n lelie van blydskap. En valleie, as jy kyk na die woord, ek sal dalk volgende week in die Engelse diens meer in diepte gaan, maar valleie beteken diepte en beteken hoop. Soos hulle sê altyd, the door of hope is in die valley. So ek is 'n lelie van hoop. Ek is 'n lelie van hoop. Ek is 'n lelie van verwagting. So sê saam met my, ek is die lelie van die paaie van geregtigheid. Sê ek is die lelie van die paaie van geregtigheid. En ek is die lelie van hoop. Ek is die lelie. Ek is nie bekommerd nie. Sê ek is nie bekommerd nie. Ek is nie ontsteld nie. Prys die Here. So ek is 'n lelie van hoop. En in Titus 2 vers 13 sê dit, terwyl ons uitsien met verwagting na die salige hoop en glansryke verskyning van ons groot God en verlosser Jesus Christus. So alwat is 'n teken dat Jesus terugkom, dat Jesus binnekort gaan terugkom. En is 'n teken van genesings wat gaan plaasvind. Net soos in Jesus se eerste koms toe genesings onmiddellik plaasvind, so voor Jesus se tweede koms gaan genesings plaasvind. Vinnige genesings. So Jesus is ons hoop, hy is ons verwagting. Psalm 23 vers 6 sê net goedheid en troue liefde wat onverdiende guns is geset, sal my volg. So sê ja. Jy kan nie wegkom van goedheid. Jy kan nie wegkom van guns nie. As jy hier wegkryk dan kom die guns. As jy probeer hierso dodge, soos die matrix, daar tref guns jou, daar tref goedheid jou. En dan lag jy vir goedheid, jy het my weer gekry. Jy het my weer getref goedheid. Dan kom jy op jou Dinsdag, jy sê, Dinsdag kan nie so goed, dan kom jy op Dinsdag, dan tref goedheid, jy weer, goedheid het my weer getref. Guns het my weer getref. En hoe meer jy die herde sien, hoe meer jy Jesus as jou herde sien, hoe meer vloei goedheid en guns na jou toe. So dit is gekoppel met om jou herde te sien. Prys die Here. So ek kan versekerheid sê dat Jesus alle verwagtinge wat ek kan hê sal oortref. Any expectation I have, Jesus will go above and beyond. Jy kan nie teleurgesteld wees met Jesus nie. En ek sal nie teleurgesteld wees nie. Prys die Here. Soos ons gesê het, wie sorg vir die skape? Wie sorg vir die skape? Die herde. Die skaap sorg nie vir die skaap nie. Daai skaap gaan vrek soos ons gesien het. Sê daai gat val. Hoe gaan daai skaap by daai gat uitkom? Gaan die ander skape hom help? Hulle gaan ook inval. Hulle gaan in 'n ry lê. So die herde se verantwoordelikheid is om die skaap uit te haal. So dan hoekom is jy bekommerd? Hoekom is jy ontstel? Hoekom is jy gestres? Dit is die herde se verantwoordelikheid. En soos ons gesê het, geloof is om positief op God se vermoë te reageer. God's responsibility is to get you out of the pit. Your responsibility is to respond to His ability. Psalm 23 vers 1. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Sê dit saam met my. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. So Jesus voer sy skape tussen die, moenie bekommerd wees nie. Moenie worry nie.
Dis waar hy jou voer. Moenie worry nie. So sê agter my aan, ek is 'n skaap en 'n leeuwing, 'n roos. Ek laat my hart nie ontstel word nie. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Ja, julle moet daai alles sê met 'n glimlag. Kom. Alles. Johannie, kom. Alles wat ek nodig het. So hoe bid jy? Soos 'n skaap. Jy bid soos 'n skaap. Jy baa net. Jy sê net, Here, baie dankie. Here, ek kyk na U. Bid in tale. Soos Filippense 4 vers 6 sê, moet oor niks bekommerd wees nie. Moet oor niks. So niks is wat? Niks. Niks is nie oor hierdie ding moet ek bekommerd wees. Oor my kinders moet ek bekommerd wees. Oor my finansies moet ek bekommerd wees. Oor die pryse wat opgaan moet ek bekommerd wees. Nee, hy sê moet oor niks bekommerd wees nie. Maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. Kom ek bid vir julle. Baie dankie liewe Papa God, dat U ons God is en U is 'n goeie God. Dankie Here dat ons na U kan kyk en weet dat U ons goeie herder is. Dankie dat ons nie bekommerd is nie. Dankie dat ons laat nie ons harte ontstel wees nie. Ons weet dat U vir ons lief is en dat U die beste vir ons wil hê. Dankie dat net goedheid en guns volg ons al die dae van ons lewe. Baie dankie Papa God dat U vir ons wysheid gee vir alles wat ons moet doen. Baie dankie dat U vir ons guns gee, guns met mens en met almal wat ons mee te doen het. Baie dankie vir U seëning. Ons is geseënd, baie geseënd. En ons het U voordeel, ons het U guns. Ons is highly favored. Baie dankie vir U liefde, U perfekte liefde. En dankie dat ons aan die perfekte liefde deel kan neem met die nagmaal. In Jesus se naam, amen. Prys die Here. Kom ons neem deel aan die nagmaal. So wanneer ons die nagmaal gebruik, kyk ons na ons herder. Die Bybel sê, He prepares a table before me in the presence of my enemies, or against my enemies. So ons kan na ons herder kyk en weet dat hy vir ons voed met goeie kos en dat hy ons alles gee wat ons nodig het. En wat ook amazing is dat ons het Yom Kippur nou gehad. En Yom Kippur gaan alles oor die hoëpriester. En soos ons weet, ons het 'n goeie hoëpriester, 'n groot hoëpriester. En die eerste ding wat 'n hoëpriester doen van Melchisedek, hy bring brood en wyn. So Jesus, ons hoëpriester, bring vir ons die brood en die wyn. En wat doen die hoëpriester? Hy seën die mense, hy seën die skape. So baie dankie Here Jesus dat ons na U kan kyk en ons ontvang U liggaam. Sê in jou eie woorde, dankie vir die Here. Dankie Here Jesus. Sien hom op die kruis en sien hoe hy alles gevat het vir jou. Hy het al jou siektes, al jou pyne, al jou probleme op hom geneem sodat jy gesondheid, krag, genesing kan hê. En sê net baie dankie vir hom. Baie dankie Here Jesus. U is ons herder, ons goeie herder. Deur U wonde is ons genees. Amen. En baie dankie Here Jesus vir U bloed. Dankie so dat al ons sondes vergewe is deur die bloed. Dankie dat ons in 'n nuwe verbond is waar U die hoëpriester kan wees. In die ou verbond kon U nie 'n priester wees nie. Dankie Here Jesus, ons is in 'n nuwe verbond waar U ons hoëpriester is en dat ons die geregtigheid van God in Christus is. In Jesus se naam, amen. Die mense wat nog vashou aan die wet, besef nie
as die wet nog staan, kan Jesus nie 'n priester wees nie, want hy is 'n Jood. Hy's van die stam van Juda. En die stam van Juda mag nie priesters wees nie. So, ons is in 'n nuwe verbond waar Jesus 'n priester is. Want in die Ou Testament mag net 'n Lewiet 'n priester wees. Jesus is nie van die tribe of Lelie nie. So dis hoekom die Nuwe Testament so belangrik is. Want nou het ons 'n koning, Jesus is die koning en hy is die priester. Prys die Here. En ons is konings en priesters in Christus. Halleluja. Maar skaap wees. Dis eers 'n skaap. Prys die Here. En soos ek nou vir julle seën, hierdie is die hoëpriester seëning. So Jesus seën julle in Jesus se naam. Dankie Here Jesus. Yevarechecha Yahweh v'yishmarecha. Ya'er Yahweh panav elecha v'chuneka. Yisa Yahweh panav elecha v'yasem lecha shalom. Baie dankie Here dat U ons seën en ons beskerm. Baie dankie Here dat U aangesig op ons laat skyn en vir ons genade gee. En baie dankie Here dat U aangesig oor ons verhef en vir ons die vrede shalom gee. In Jesus se naam, Sar Shalom, die prins van vrede. Amen. Halleluja. Prys die Here. En al die skape sê, Amen.